Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. En ons is besig met Lukas 4 vanaf vers 38. Nadat Jesus die sinagoge verlaat het, is hy na Simon se huis en het daar ingegaan. Simon se skoonmoeder was siek met 'n hoë koors en daarom het hulle hom gevra om iets vir haar te doen. Hy het oor haar gebuk en die koors bestraf en dit het haar verlaat. Sy het onmiddellik opgestaan en hulle bedien. Teen sononder het almal hulle siekes wat aan allerlei kwale gely het na hom gebring. Hy het hulle een vir een die hande opgelê en hulle gesond gemaak. Daar het ook demone uit baie mense uitgegaan terwyl hulle skreeu: "U is die seun van God." Maar hy het hulle skerp aangespreek en hulle nie toegelaat om te praat nie. Hulle het immers geweet dat hy die Christus is. Geliefdes, is paar goed in hierdie teks. Die een is dat weer 'n keer hoor ons dat die demone weet dat Jesus die Christus is. En ons hoor dat daar twee tipes genesing plaasgevind het. Die een is mense wat aan enige tipe van demone gely het of wat die probleem daar rondom was of een of ander bose gees wat van hulle besit geneem het. En Jesus spreek dit aan. Maar ons sien in hierdie teks ook dat daar is gewone siektes ook. Nie elke siekte het 'n demoniese oorsprong nie. Partykeer is dit doodgewoon mense is siek. Maar daaroor het Jesus ook mag. En hy spreek dit ook aan. Dit wys op die mag wat Jesus het. En dat hy alle mag in hemel en op aarde het. En ek en jy kan net daarin vashou. Kom ons bid saam. Here almagtige God, dankie dat ons weet dat alle mag behoort aan U. En Here, ook daarom het ons vrymoedigheid om hulle wat siek is voor U te bring en te vra vir U hand van genesing. Ja Here, ons bid ook vir vandag se eredienste, dat U elke erediens sal seën tot eer van U heilige naam. Amen. Ja, vriende, jy word dan ook genooi na ons eredienste toe. Vanoggend 8:00 in Escort, 10:00 in Mooirivier en dan ook 4:00 vanmiddag in Wenen. U is regtig baie welkom. Hoop om u daar te sien. Mooi dag. Totsiens.